Goeiedag almal en dankie dat jy weer eens luister na hierdie oordeenking. Vandag veg jou geveg met geloof in God. Die Bybel is vol beloftes aan ons as kinders van die Here en elkeen daarvan kan ons glo omdat hy, die Here, getrou is. Luister net wat sê die woord in 2 Korintiërs 1 vers 20. Al die baie beloftes van God in Christus Jesus is volmondig ja. Daarom is dit ook deur Christus se toedoen dat ons, om God te verheerlik, op al hierdie beloftes amen kan sê. Weet, net soos Dawid kan jy ook die Here volkome vertrou, ongeag jou haglike omstandighede en hoeveel teenstand daar in jou lewe ook al mag wees. Luister net na Dawid se woord, Psalm 45 vers 2 tot 5. Wees my genadig, o God, want daar is mense wat my agtervolg en in die grond wil trap. Die hele dag deur voer hulle 'n stryd teen my. Hulle maak die lewe vir my bitter moeilik. Hulle jaag my die hele dag. Dit is trotse mense wat teen my beklei, Here. Maar die dag wanneer ek bang word, sal ek net op U vertrou, in God, wie se woord ek prys. In God is my vertroue, ek sal nie vrees nie. Wat kan mense aan my doen? Jy weet, wanneer ons na die Here gaan vir hulp, dan reik ons uit na iemand wat weet wat ons nodig het. Iemand wat weet waardeur ons gaan en ook iemand wat die krag kan gee en ons in staat stel om meer as oorwinnaars te wees. In geloof roep Dawid uit in Psalm 56 vers 9: Die dag as ek tot die Here roep om hulp, val al my vyande terug. Dat God aan my kant is, weet ek beslis. Hy staan by my. Jy weet, wanneer jy tot die uiterste getoets word, is dit wanneer die diepte en standvastigheid van jou geloof na vore kom. En weet jy wat? Jy verloor die stryd in jou lewe wanneer jy jou geloof en vertroue in God verloor. So, moenie jou vertroue en jou geloof in God ooit verloor nie. Dankie Here, ons kan U glo en ons kan U vertrou. Amen.